Hallo en welkom by vandag se video. In hierdie video bespreek ons hoe om jou onderrigervaringsleer te skep, 'n belangrike instrument om jou leer, vordering en refleksies tydens jou plasing te dokumenteer. Die leer moet insluit administratiewe rekords, geteken dokumentasie, onderrig en reflektief logs, lesplanne en ondersteunende hulpbronne. Studentonderwysers word vereis om organiseer hierdie materiaal in 'n hefboomleer met duidelik gemerkte verdelers en 'n voorblad en hou die leer by die skool gedurende hul plasing. Dankie dat jy ons video gekyk het oor die skep en instandhouding van jou onderrigervaringsleer. Hierdie leer is 'n belangrike deel van die demonstrasie van jou professionaliteit en voorbereiding vir 'n suksesvolle onderwysloopbaan.